Namens die kerkraad enkele sake, u het die afkondigings ontvang. Ons kyk net na die verjaarsdag. Vandag is het sister Margriet Vermaak wat verjaar, sy is 82 vandag. As ook broeder Hendrik Swart en sister Annemarie Vermaak en vrijdag een van ons dooplidmate, sister Annemarie Meintjes. Ons wil vir hierdie broeder en sisters baie hartelijk geluk ook sê met hulle verjaarsdag hierdie week. Ons bede is dat hulle ook die seën van die Here sal ontvang op die nieuwe levensjaar. Ons wil dan vir Tannie Margriet wat vandag 82 is, maar ook vir almal, daar is 'n hele paar van ons lidmate, ek gaan hulle nou nie by die naam noem nie, hulle weet wie hulle is, wat ook oor die 80 is, wat verjaar het, in die tyd wat ons nie erediens kon gehou het nie. Ons wil vir hulle ook saam met Tannie Margriet die seënbede van Psalm 134, die vierde vers, sing. Kom, ons bly sit net so, dan sing ons dit saam. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid, vrede vir u, van God ons Vader, en van Jesus Christus ons Here, en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here nou saam uit Psalm 144, die eerste en sesde vers, en daarna gaan ons saam ons geloof bely. Ons bely nou saam ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan, hy het die dood opgevaar na die hemel, en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes
en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en 'n ewige lewe. Ons gaan nou saam luister na die Here se wet en daarna antwoord ons uit Psalm 79, die 5de en 6de vers. Psalm 79 vers 5 en 6 as ons antwoord op die wet. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipteland uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Mag vir jou geen gesneden beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig, 6 dae met jou arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want die 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus, daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, mag nie egbreek nie, mag nie steel nie, mag geen vals getuienis teen jou naaste spreek nie, mag nie jou naaste se huis begeer nie, mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Wat ons saam bid. Here ons God en koning, ons wil u verhoog en ons wil u naam loof vir ewig en altyd. Elke dag wil ons die loof en die naam prys vir ewig en altyd. Want Here, U is groot en baie lofwaardig en U grootheid is ondeurgrondelik.
Ons wil spreek van die glans van uw heerlijke majesteit en uw wonderbare dade. U is genadig, barmhartig, langmoedig. U is groot van goedertierenheid, Heere, u is vir allemaal goed. U barmhartigheid is oor al uw werken. Al uw werken loof u, o Heere. Hulle maak melding van die heerlijkheid van uw koninkryk en spreek van uw macht. Dit maak aan, aan mensekinders die machtige dade bekend, die glansrijke heerlijkheid van uw koninkryk. Ja, Heere, uw koninkryk is een koninkryk van alle eeuwe en uw heerskapie duur, door al die geslachten. U ondersteun allemaal wat val en u rig allemaal op wat neergeboe is. Die oor van allemaal wacht op u, Heere, en u geef vir hulle spys op die rechte tijd. U maak die hand oop en versadig alles wat leven met welbeha. Heere, u is regverdig in al uw weeën, u is goedgunstig in al uw werken. U is nabij allemaal wat u aanroep, allemaal wat u aanroep in waarheid. U vervul die wens van die wat u vrees. U hoor hulle opgeroep en u verlos hulle. Ja, Heere, u bewaar allemaal wat u lief het, maar u verdelg die goddelose. Daarom wil ons mond die lof van u, die Heere, uitspreek. En wil ons u heilige naam loof vir ewig en altyd. Ja, ons wil u prys solank ons lewe. Ons wil psalm sing tot eer van ons God, solank as ons nog daar is. Heere, ons bid dan, dat u ook nou, as ons u woord, gaan oopmaak om daaruit te lees, en dit in die prediking tot ons kom, die oë van ons as blindes te open, om die wat geboe is daardeur op te rig. Ja, Heere, ons bid dat u Gees ons sal vervul, as ons u woord hoor, dat ons u sal dien in Gees en waarheid, en dat ons u wil vir ons lewe sal soek, en so getrou soos die engel om die troon dit sal volbring. Ons bid dat u Gees ons sal bekeer, Heere, sodat ons ons elke dag kan bekeer. Ons bid dat u ons sal lei in heiligmaking. Hoor ons dan so, as ons in swakheid tot u roep, maar vrymoedig tot u kom, deur die bloed van Christus, en tree deur u Gees self vir ons swakke gebede in, en heilig tog ons gebede voor u heilige aangesig, dat het soos lieflike reukwerk sal opstyg tot u troon van genade. Hoor ons dan so in die naam van ons Heer Jesus Christus alleen. Amen. Ons staan vanoggend weer stil by Hosea, en wel by Hosea 10 vers 9 tot 15. Ook nog deel van ons verootmoediging voor die Heere, vir ons sonde, waarvan ons die gevolge in ons land ook baie duidelik voel, soos ons dit verlede week ook in die prediking besonderlik aangespreek het, in die dag van verootmoediging. Ons wil vanoggend stilstaan by Hosea 10 vers 9 tot 15. Sedert die dae van Gebea het jy gesondig, o Israel. Daar staan hulle. Moet die stryd teen die kwaaddoeners hulle nie oorval in Gebea nie? Dit is my begeerte om hulle te tuchtig, en volke sal teen hulle versamel word, as hulle gebind word aan hulle twee ongeregtighede. Maar Efraim is 'n geleerde jonkoe wat gewillig dors, nogtans sal ek self oor haar mooi nek gaan,
Ek sal Efraim laat trek, Juda sal die ploeg trek, Jakob sal die eg sleep. Saai vir julle volgens die eis van geregtigheid, maai in ooreenstemming met die liefde, braak vir julle 'n braakland, want dit is tyd om die Here te soek, totdat hy kom en geregtigheid oor julle laat reën. Julle het goddeloosheid ingeploe, julle het slegtigheid gemaai, die vrug van leens geëet, omdat jy op jou weg vertrou het, op die menigte van jou helde. Daarom sal daar oorlogsrumoer onder jou volke ontstaan, en al jou vestings verwoes word, net soos Salman Bet Arbel verwoes het in die dag van oorlog. Moeders is met kinders en al verpletter. Net so het Bethel aan julle gedoen, weens julle ontsettende boosheid, en die môre vroeg is dit gedaan, gedaan met die koning van Israel. Ons lees tot sover dan 11 tot 13 ons teks, maar Efraim is 'n geleerde jong koei. Efraim verwys hierna Israel. Nogtans sal ek self oor haar mooi nek gaan, ek sal Efraim laat trek, Juda sal die ploeg trek, Jakob sal die eg sleep. Saai vir julle volgens die eis van geregtigheid, maai in ooreenstemming met die liefde, braak vir julle 'n braakland, want dit is tyd om die Here te soek, totdat hy kom in geregtigheid oor julle laat reën. Julle het goddeloosheid ingeploe, julle het slegtigheid gemaai, die vrug van leens geëet, omdat jy op jou weg vertrou het, op die menigte van jou helde. Broeders en susters, wanneer 'n mens die profeet Hosea lees, dan is daar een refrein wat deur hierdie boek, hierdie profesie opklink. En dit is die oproep tot bekering. Eindelijk om die waarheid te sê, is dit maar een refrein wat deur die hele Bybel opklink, maar in Hosea besonderlik. En as ons nou vanoggend uit Hosea vir 'n derde keer stilstaan by sonde en bekering, om ons voor God te verootmoedig, dan kan mens dalk nou so 'n bietjie moeg wees vir die herhalende bekering oproepe. Maar as ons dalk moeg raak daarvoor, dan moet ons dink aan wat die Here vir al die eeue van die sondeval af, dag tot dag, hoe hy met sy kinders se sonde moet handel, hoe hy ons dag vir dag deur sy woord en gees tot bekering moet roep, want elke dag val ons in sonde, en elke dag moet die Here ons tot bekering roep, want ons vergeet tog so vinnig. En elke dag moet ons ons bekeer en moet hy deur die gees ons daartoe lei. Maar broeder en suster, in die Here se groot genade raak hy gelukkig nie moeg daarvoor om ons op ons sonde te wys nie. Sy herhalende bekeringsoproepe is gedring deur sy liefde. En omdat sonde veelvormig is, omdat sonde dieselfde veelkoppige monster is wat elke keer maar net 'n ander kop uitsteek in ons lewe op 'n ander manier, kom die oproepe tot bekering ook elke keer vanuit 'n ander hoek, verduidelik hy dit met 'n ander beeld. En daarom moet ons vanoggend in ons liefde vir die Here en in dankbaarheid daarvoor dat hy nie vir ons moeg raak nie, maar ons in Christus verlos het en ons in sy liefde deur sy woord en gees deur tugtigings tot bekering roep, moet ons weer vanoggend sy oproep in ons teksgedeelte aanhoor en in geloof daarop reageer. En vanoggend kom die sonde en die oproep tot bekering tot Israel en ons in twee beelde vanuit die landbou wat baie aktueel ook is vir ons tyd. Want in die eerste plek word Efraim, soos ek gesê het, dis Israel, die noordelike 10 stamme ryk, vergelyk met 'n geleerde jong koei wat gewillig is om te dors, vers 11. Nou in die Bybelse tyd is graan, soos byvoorbeeld koring, deur beeste getrap om die korrel en die kaf van mekaar te skei. Osse of koeie is daarvoor gebruik.
net soos wat osse of koeie vertrekwerk gebruik is. Nou, om graan te dors was een veel ligter werk as wanneer daar een zwaar juk op hierdie diere sy nek geplaas was en hulle ploeg of een eg oor die land moes sleep. Maar verder het Deuteronomium 25 vers 4 ook bepaal, jy mag een os nie muilband as sy graan dors nie. Met andere woorde, daar die dier wat die graan gedors het, sy bek mag nie toegebind word nie, zodat daar die os of koei of vers of wat ook al wat daar gebruik is om hierdie graan te trap, om die koring in die kaf te skei, dat hy of sy vrylik van daar die graan kon eet. En as ons tekst nou sê dat Efraim een geleerde jong koei is wat gewillig dors, dan verwys die Here by monde van sy profeet Hosea na die lewe wat Israel in daardie tyd onder koning Jerobeam 2 geleef het, 'n lewe wat hulle baie goed aangestaan het. Was 'n baie beter tyd in die geskiedenis van Israel as die tye waar hulle byvoorbeeld soos in Egypte onder die swaar juk van diensbaarheid aan 'n ander volk geleef het. Daar die juk moes dra. Hulle het nou nie 'n juk gedra in Jerobeam 2 se tyd nie. Hulle was nie gemuilband nie. Hulle het weelderig geleef in teendeel. En wat het hulle uit hulle weelderige lewe gedoen? Hulle het uit hulle oorvloed altare daar op die hoogtes van die berge gebou en pilare van klip. En hulle het 'n godsdienst beoefen wat nie veel van hulle gevra het nie, hulle het dit self vir hulle gemaklik en gerieflik gemaak. Want die Here het bepaal dat hy net in die tempel in Jerusalem aanbid moes word, maar Jerusalem was in die suidelike ryk van Juda, die twee stamme ryk. En Israel, sy hoofstad was Samaria gewees, en nou in plaas van om nou al die pad daar uit die noorde Jerusalem toe te gaan, in die suidelike ryk om daar te gaan offer, het Israel sommer vir die Here altare op die berge gebou om hulle stede en om saam met die afgode daar op die berge gedien. Die swaar werk wat hulle onder die juk van God se gesag en gehoorsaamheid moes buig, het hulle nie aangestaan nie. Die inspanning van daaglikse bekering weg van hulle afgode en baie ander sonde het hulle nie aangestaan nie. Dit het nie ingepas by 'n gemaklike kerklike en alledaagse lewe nie. En nou sê die Here sou hulle straf met hulle sonde ooreenstem. Hy kondig hier aan, hy self sal oor hierdie geleerde jong koei wat so gewillig dors, hy self sal oor haar mooi nek gaan. Efraim sê hy gaan trek, Juda die ploeg trek, Jakob die eg sleep. Daarmee het die Here die ballingskap oor Israel en Juda aangekondig. Die ballingskap Israel wat na Assirië in ballingskap weggevoer is, Juda na Babylonie. Die Here sê die dag sou kom dat hy weer die juk van vreemde volke op Israel en Juda se nek in die ballingskap sou lê, hierdie weelderige lewe van oorvloed onder Jerobeam 2 sou tot 'n einde kom, hierdie los volop lewe, en hulle sou weer in 'n knegskap gaan met al die moeite en al die verdriet daaraan verbonde. En dan sou hulle leer dat die Here nie tevrede is met hulle eie willige, gemaklike godsdienst en hulle onbekeerlike lewe nie, maar dat hy die inspanning vra van daaglikse bekering. Dis hoekom hy hierdie beeld in vers 12 en 3 dan verder uitbrei en dan verander die beeld van die koei na die boer. In vers 13 sê die profeet dat die volk goddeloosheid ingeplooi het.
Daarmee sê hulle lewe is in beslag geneem met goddeloosheid en slechtigheid. Eindelijk die ondenkbare. Want hy sê hulle soos 'n boer wat heel dag slechte saad, onkruid, slechte dinge in hulle lewe plant en dan eet hulle smakelijk aan die vrugte van hulle leuns, sonder dat het hulle gepla het. Dan hoor hy sê hulle lewe was korrup tot in die grond bederf, verderf. En daarom roep die Heere hulle by monde van Hosea tot bekering, tot de algemene vernuwing van hulle lewe. Hulle moes nie goddeloosheid saai nie, maar geregtigheid. Hulle moes nie meer slechtigheid oes nie, maar liefde. Maar nou sê hy, daarvoor is 'n totaal nuwe saailand nodig, want as hulle soos Jesaja 4 vers 3 dit uitdruk, maar weer tussen die dorings gesaai het, met ander woorde, 'n land waar die onkruid nie uitgeroei is nie, dan sou die goeie vrug maar weer deur die onkruid oorgroei word. Daarom die opdrag, braak vir julle 'n braakland. Een braakland is een nieuwe land, maak een nieuwe land skoon, waar daar nie saad van onkruid in die grond oorblij nie. Nou broers en susters, die ploeg van een nieuwe land, hou zwaar trek en ploegwerk in. Misschien vandaag nou nie so erg nie, want die boere gebruik trekkers en groot machine daar voor, maar in die tyd moes dit maar met dieren gedoen word. So die ploeg van een nieuwe land is zwaar werk geweest. Dit impliseer een radikale nieuwe lewe. Die Heere het vir Israel gevra, moet nie maar net jou lewe uiterlik een bykie verander nie. Moet nie maar een paar goeikies in jou lewe gaan verbeter nie. Daar moet elke dag vernuwing in jou hart kom, in die bodem. Hulle moes deur die gees leef, wat die hart van klip verwyder en een hart van vlees gee, en dan moes daar nuwe saad gesaai word, in geregtigheid, daar moet een nuwe oes kom in hulle lewe, nie een enkele daad nie, maar een hele gesindheidsverandering. Nou die digter van Psalm 119 sê in vers 32, ek sal op die weg van u gebooie wandel, want u verruim my hart. As die Heere jou hart verruim, as die Heere jou hart vernieuwe door die Heilige Gees en jou hart door die Gees reg is, dan is die gedagtes in jou kop reg, dan doen jou hande die rechte dinge, loop jou voete op die rechte pad, praat jou mond die rechte dinge en hou jy God se gebooie. As God door die werking van sy Gees jou hart verander in bekering, dan verander jou uiterlijke lewe in een dagelikse bekering elke dag. Want uit die hart is die uitgange van die lewe. As die hart klip bly, sal die dade, die vrugte ook sleg bly. As die hart vlees word, deur die gees, dan sal die dade ook goed wees. Israëlse harte was verdeel tussen God en hulle afgode. Hulle godsdienst was een uiterlijke godsdienst, een formalistische godsdienst, gekenmerk door een lewe van gruwelike sonde. En dit is hoekom die Heere van hulle vra, algehele lewensvernuwing, een bekering van die hele mens, die ou mens van sonde, soos die katechismus by die dagelikse bekering leer, moet heeltemal afgester word in een nuwe mens, moet deur die geesse werking opstaan. En dan sê die Heere vir hulle hier, aan die einde van vers 12, hulle leef nog aan genade tyd, tyd om die Heere te soek. As Israel en Juda en geloof en bekering die Heere gesoek het, sê die Heere sal hulle nie in sy oordele ontmoet nie, maar sal hy tot hulle kom met vergifnis van sonde. Sy geregtigheid wat hy soos reën oor hulle sou uitstort, en daardeur sou hulle lewe. Broeder en suster, en dis die onbegryplike liefde van God vir sy verbondskinders. Sy genade wat hy telkens gee teen die sonde in, dat hy sy kinders bly terugloop. En die wat hulle bekeer deur die geesse werking
vind altijd bij die Heere weer een leven van seën en oorvloed. Maar ons weet, Israël en Juda die genade tijd voorbij laat gaan in hulle onbekeerlikheid en daarom het vers 14 en 15 sy bedreigingen oor hulle waar geword. Hulle het uiteindelik nie die genade reën van die Heere sy gerechtigheid ontvang nie, hulle het een bloedbad ontvang van oorlog, moeders en kinders verpletter met die koning was dit gedaan. Omdat hulle nie die zwaar ploegwerk van dagelijkse bekering wou doen nie, omdat hulle nie die leven van nieuwe mensen die die gees met nieuwe saad en nieuwe harte wou leef nie, maar omdat hulle volgens hulle eie dwaase inzichte gehandel het, op hulle eie weg vertrou het, op aardse vermoens gesteun het, en nie op God vertrou het nie, en hy nie hulle sterkte was nie, daarom het die ploeg in die eg en die juk vir hulle gaan kom, en het hulle onder die juk van ballingskap ingegaan. Broer en sister, as ons nou hierdie gedeelte deurtrek van die Oud Testament naar die Nuwe Testament, dan moet ons in die eerste plek onthou, dit gaan oor die kerk van die Here, want Israël en Juda was die kerk van die Here in die Oud Testament. En ons moet, as ons voor God verootmoedig, een oop oog hê vir hier dieselfde gevare wat ons in ons godsdienst bedreig. Namelijk dat de mens die makkelijker en lichter deel van godsdienst getrou doen, maar dat jy die zwaarder sake nalaat. Dit is een lichter werk, broeder en sister, om die eredienst getrouw bloot bij te woon, as om elke dag een navolger van Christus te wees wat in sy voetspore volg, en elke dag die minste te wees. Dit is makkelijk om hier in die kerk te sing, ek is u knecht, o Heer, baie makkelijker as om waarlike slaaf van Jesus Christus te wees, wat in elke opzicht jou wil onderwerp aan sy wil en hom en jou naaste dien. Dit is baie makkeliker om eenmaal een maand een kerkelijke bijdra te gee as om jouself elke dag as een levende dankoffer aan die Heere en in sy diens oor te gee, jou hele leven. Makkeliker om die lichter dorswerk te doen as die zwaar werk van bekering, daar die ou mens afsterf, daar die muilband vir jouself opsit om te dra en te swyg, as jou toornige hart wil spreek. Ja, om elke dag die juk van Christus te dra. Het is ook baie makkeliker om te doen wat dadelijk vrug gee, as wat nie dadelijk vrug gee, en denk maar aan Judas Iskariot. Hy het Jezus gevolg. Maar hoekom het hy Jezus gevolg? Hy het die beursie gedra en hy was een skelm geweest. Maar hy het ook politieke verlossing van Jezus verwag. Daar is ook die voorbeeld van die volk in Johannes 6 vers 26 tot 27 vir wie Jezus na die vermeerdering van die brood gesê het, julle soek my omdat julle van die brood geëet het en versadig geword het. Moet nie werk om die spys wat vergaan nie, maar om die spys wat bly tot in die ewigheid, wat die seun van die mens julle sal gee. Hulle het Jezus gesoek vir 'n broodkoning. Hulle was soos hierdie koei, wat lekker graan geëet het. As ons vanoggend as kerk van die Here baie eerlik met onsself is, dan moet ons sê, ten spyte van al ons klagtes, wat seker gronde het, maar leef ons as kerk nog in weelde tyd. Die woord van die Here kan nog ongehinderd verkondig word. Finansieel gaan dit met die meeste lidmate goed. Maar kerklike bloei gaan nie altyd outomaties gepaard met geestelike bloei nie. En kerklike welvaart gaan ook nie altyd gepaard met geestelike welvaart.
Dis dikwels baie makkeliker om in teespoed geduldig te wees as in voorspoed werkelijk dankbaar te wees. En Christus het self gesê, dis makkeliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naal te gaan as die ryke om in die koninkryk van God in te gaan. Vir Israel was die weelde tyd, die dorstyd, 'n slegte tyd. Daarom sou God Efraim inspan, Juda die ploeg laat trek, Jakob laat eg. Ons moet as kerk van die Here vandag steeds weet, as ons die Here net wil dien in die ligte sake, en in dit wat dadelik vrug gee, en as ons nie elke dag by die swaar werk uitkom om 'n braakland te ploeg, jou deur die gees te laat vernuwe en in 'n daaglikse bekering te bly lewe nie, dan kan hy ons steeds onder die juk bring en die voorspoed wegneem. En ons sien vandag al in ons land die tekens van hierdie juk wat oor die kerk kan kom. As jy maar die wetgewing van die regering dophou, dinge wat voorgestel word wat die potensiaal het om ons te wil begin muilband, om jou teen sonde uit te spreek, om Christus as enigste verlosser te verkondig. Ons sien hoe die owerheid al meer vyandig raak teenoor God en sy woord en sy kerk en meer anti-christelike wetgewing inbring. Ons sien die geweld van ons tyd. Ons sien dit al vir 'n paar jaar, die elende, hoe ons land net agteruit gaan, die nood, al die dinge waarvoor ons verlede Sondag tot verootmoediging opgeroep word, dan moet ons sê die juk en die muilband word 'n groter realiteit vir ons as kerk van die Here in Suid-Afrika vandag. Maar nou moet ons ook weet, as God sy kerk so die juk oplê, soos by Israel, dan doen hy ook dit selfs in sy liefde en genade. Om het in die woorde van Jesaja te stel, hy doen dit om die os wat so gewillig dors, maar sy besitter nie meer ken nie, en die krip van sy eienaar vergeet het, weer na hom toe terug te bring. Terwille van ons as kinders van die Here se besit neem van die koninkryk van God, moet hy soms maar ons aardse koninkryke verbreek. Terwille van ons geestelike en ewige rykdom moet hy ons aardse rykdom soms wegneem. Die Here plaas dan die uisterjuk op die nek en die muilband op die mond en laat die swaar ploeg trek, sodat die kerk in die voetspore van Christus en terwille van sy soenverdienste behou kan word om deur lyding tot heerlikheid te kom. En broeder en suster, as het baie duidelik raak sien, die pad uit hierdie nood is nie 'n ander regering oor ons nie, in die eerste plek nie. Dis nie dat ons maar net opgewonde raak as daar miskien 'n beter minister kom as daar so iets is nie, of 'n beter polisiediens wat in elk geval ook nie lyk of daar so iets is nie, of ons moet nie net bid en alles sal wel eintyd wonderbaarlik regkom nie. Kry ons baie mense wat sê, nee, ons moet net bid en alles sal regkom. Dis waar, ons moet bid. Ons moet nie net bid nie. Ons moet volgens die eis van geregtigheid saai. Ons moet maai in ooreenstemming met liefde. Ons moet 'n braakland braak en ons moet die Here soek, terwyl daar nog genade tyd is. Ons moet bid in die eerste plek vir vernuwing deur die Heilige Gees, en ons dan daagliks bekeer en dankbaar leef vir Christus se verlossing na elke gebod, dan sal geregtigheid oor ons reën. Broers en susters, die onweerswolke van die uisterjuk en die swaar ploeg en eg dreig oor ons as kerk. Ons hoor die rammelinge van die onweer al duideliker op die horison. Daarom het ons die woorde van die Here in Psalm 32 vers 8 en 9 ter afsluiting ter harte neem. Ek wil jou onderrig en jou leer aangaande die weg wat jy moet gaan.
Ek wil raad gee. My oog sal op jou wees. Wees nie soos 'n perd, soos 'n muilesel wat geen verstand het, wat 'n mens moet tem met toom en teel, anders kom hy nie na by jou nie. Daarom, wie ore het om te hoor, moet hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Om 'n braakland te braak, goeie saad te saai, jou te bekeer, dan sal hy sy genade oor ons laat reën. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons dankie dat u weg en ons, dat ons weg nooit so donker kan wees, dat u nie te vind is vir wie u soek nie. Ons leef in donker tye, ons hoor die onweerswolke rammel op die horison al meer en meer. Die bose se planne wat gerig word teen u, u woord en ons as kerk. Maar dankie dat u nog te vind is as ons u soek. Dat ons nog in genade tyd leef. En Here, dan moet ons bely waar ons vanoggend weer in die wet gespeel het dat ons sonde en ellende so groot is dat ons weet ons kan onsself nie daaruit verlos nie. Dat ons weet ons kan net ons redding in die bloed van Christus soek. Maar ons bely ook, Here, dat ons in die dankbaarheidslewe so traag is, dat ons so min doen wat u ons beveel, en so dikwels juist dit doen wat u ons nalaat, en daarom bid ons, vernuwe ons denke, ons harte, ons gedagtes, ons woorde en ons dade. Gee dat ons deur die Gees se werking 'n braakland sal braak, en sal saai in ons lewe, nie die ongeregtigheid nie, maar die geregtigheid, en dat ons nie leuns sal maai en ons daarin verlustig nie, maar liefde. En ons bid, Here, dat u geregtigheid dan oor ons so sal reën. Here, wil u gee dat ons elkeen tog hartgrondig sal ondersoek, dat ons die lig van u woord in ons harte sal laat inskyn en die diepste skuilhoeke sal deursoek. En dat ons sal weet wat ons sondes is en dat ons ten bloede daarteen sal stry vanuit die oorwinning van Christus aan die kruis wat vir ons sonde kom sterf het. Ja, Here, wil tog in ons land by ons as kerke terugkeer gee. En wil u tog gee dat ons hierdie lig van die woord ook uitstraal aan hulle wat in donkerheid is. Want ons weet daar is geen ander oplossing vir ons land as 'n deurdringende bekering by ons as u kinders nie. Maar ons dankie, Here, dat ons nie op prinse hoef te vertrou, op die mens ons hoop te bou nie, maar dat ons weet u regeer. U is koning, u is ons Vader in Christus. Gee tog dat ons die onderrig en hoe u ons leer aangaande die weg wat ons moet gaan, die raad wat u ons gee ter harte sal neem en nie soos 'n perd of 'n muilesel sal wees wat nie verstand het dat ons moet tem en toom geteel moet word, anders kom ons nie naby u nie. Ons bid dan so, Here, vir elke een in nood in die gemeente waar daar lidmate is wat treur oor die wegneem van geliefdes. Daar bid ons dat u hulle elke dag sal vertroos deur u nabyheid en u Gees. Ons bid vir hulle wat met langdurige siekte worstel,
met behandeling vir kanker en ander siektes. Ons bid vir u genade ook oor hulle, Here. Want ons weet ook, u is die groot geneesheer, seën u ook daar die behandeling. Want sonder u seën, wat alles niks nie. Here, ons bid ook vir hulle wat aan ander dinge siek is, geliefdes wat nog siek is aan virusse. Ons dankie dat u in ons gemeente ook 'n verposing daarteen gegee het, dat het nou beter gaan. Ons bid ook vir u genade, Here, ten opsigte van hierdie pes oor ons. Ons bid dan ook so, Here, vir ons land. Ons bid dat u tog die owerheid tot inkeer sal bring, of sal vervang met 'n owerheid wat u dien, as dit u wil is. Ons bid in die wêreld, Here, daar waar die kinders vervolg word, fel vervolg word, doodgemaak word vir hulle geloof, dat u die kerk daar ook genadig nabij sal wees. Ons bid, Here, vir ruimte in hierdie land om te kan woon en werk en getrou u te kan dien. Maar Here, ons bid bo alles vir ruimte in ons harte, dat u ons op die regte weë sal lei. Ons bid vir u genade in elke een se lewe. U ken elkeen se nood en u ken elkeen se behoefte. Ons dankie ook vir twee gelowige kinders van u wat ook gister in die huwelik kon tree, vir daardie vreugde te midde van al hierdie swartheid en ellende wat ons belewe. Ons bid vir u verseën ook op hulle huwelik, dat dit ook 'n afstraling sal wees, soos wat ons bid vir elkeen van ons huwelike, van die verhouding tussen Christus en sy kerk. Dat ons mekaar sal lief hê, maar u bo alles. Ons bid dan vir sonde vergifnis, Here. Ons dankie dat u met ons so lankmoedig is, dat ons elke keer meer maar weer kan pleit, vergeef ons ons sondes, omdat u seun dit aan die kruis gedra het. Vervul ons deur die Gees, dat ons werklik nie meer lewe nie, maar Christus in ons. Gee dan dat u naam so geheilig word, u ryk kom, u wil geskied om Christus wil. Amen. Kom ons sing nou ten slotte uit Psalm 34, die eerste, die sesde en die agste vers. Thank you.
Van nou die seën van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u wees en bly. Amen. Ha ha.